Goeiemôre aan jou, Doxa. So lekker om weer te praat oor die wonders van God. En ons gaan vanoggend praat oor 'n wonder wat jy kan lees in Markus 5, hiervan vers 25 tot 34, waar Jesus 'n vroukie wat aan bloedvloeiing ly genees. Nou, die storie gaan so: Jairus se owerste kom roep die Here Jesus omdat sy dogtertjie op sterwe lê. En op pad soontoe is daar 'n hele skare wat saamgaan en hulle verdring die Here Jesus. En hierdie vroukie wat aan bloedvloeiing ly, druk deur die skare en sy raak aan sy kleed, want sy het vir haarself gesê, as ek net aan sy kleed kan raak, dan sal ek gesond word. En sy raak aan Jesus se kleed en Jesus merk dat daar krag uit hom uitgegaan het en hy stop. En hy draai om en hy vra, wie het my aangeraak? Die disippels vra, maar wat bedoel jy, wie het jou aangeraak? Die skare verdring jy. Here sê, maar ek het gemerk dat daar krag uit my uitgaan. Die vroukie kom, val voor sy voete neer en vertel hom die storie en die Here sê vir haar, gaan en wees genees. Nou, die vraag is, wat maak dat die krag van Jesus na haar toe oorgedra is? Baie het aan Jesus geraak, baie het hom verdrink, maar net een ontvang die krag. Nou, ek wil graag twee punte uitlig, as dit kom by 'n wonder, nommer 1, partykeer moet ons maar 'n bietjie deur die skare beer, want dit is wat hierdie vroukie moes doen. Partykeer moet ek en jy deur ons besige skedules, deur die werksdruk en deur vermaak en eers deur 'n klomp dinge druk as ons die Here wil aanraak, as ons wil hê dat sy krag moet oorgaan na ons toe. Maar ek dink die tweede ding wat belangrik is, toe hierdie vroukie die kleed aanraak, is nie alle kommentare dit eens dat die Jode te kleed gehad wat die wet gesê het hulle klossies in die hoeke moes vasmaak, wat bekend gestaan het as 'n talit of 'n gebedskleed. En daardie klossies het die woord van God gesimboliseer. En as jy in Micha 4 lees vers 2, dan praat hy van daar's genesing onder sy vleuels. Dan dink hulle ook dis waarna dit verwys. So sy raak aan die woord van God. Dit wat dit gesimboliseer, dit wat haar daaraan herinner het, die woord. En hier is Jesus, die lewende woord. En sy krag word ook lewend in haar lewe. Die realiteit is dat die woord van God, geïnspireer deur die Heilige Gees, wanneer ek en jy toelaat dat dit in ons lewens werk, wanneer ek en jy daarvoor buig en onder dit skuil deur gehoorsaam te wees, dan skep ons die omstandighede waarin die krag van Jesus ook in my lewe kan werk. Maar jou wonder is dalk nader as wat jy dink. Maak die woord van God ook 'n prioriteit in jou lewe en jy sal ontdek die krag van Christus is vandag nog beskikbaar. Mag die Here jou vandag ryklik seën. Kom ons bid net saam. Here, dankie. Dankie dat u krag vandag nog beskikbaar is. Dankie dat ons u kan aanraak. Dankie dat ons die woord kan lees. Dankie dat u deur u Gees in ons werk. Ons eer u daarvoor. Seën elkeen wat vanoggend geluister het in Jesus naam. Amen. Baie dankie, mag jy 'n wonderlike dag geniet. Totsiens.